Hulle gee vir ons klere aan ons lyf, kos, suurstof, hout, papier en legio waardevolle ekosisteme. Al lyk hulle op die oog af bloot soos groen skepings wat stilweg geplant staan, is die planteryk vol lewe en fascinerende detail. Celeste Kok het haar meesters in wetenskapkommunikasie gedoen en gebruik onder meer skanderingsfotografie as kunsvorm om plante 'n stem te gee. Ons het by die Universiteit van Stellenbosch se botaniese tuine gaan beleef hoe goed wetenskap en kuns kan saamwerk. Dis reeds die 3de jaar dat wêreldklas botaniese kunstenaars, illustreerders en fotograwe aan die kunsuitstalling by die Universiteit van Stellenbosch se botaniese tuin deelneem. Botaniese kuns speel immers 'n sleutelrol in plantnavorsing en bewaring. En niemand weet dit beter as Celeste Kok wat haar bydra in die vorm van skanderingsfotografie maak nie. Celeste, waar kom jou liefde vir en jou waardering van die natuur vandaan? So ek het op 'n plot in Pretoria grootgeword en my ouers het my liefde vir die natuur absoluut gekoester. Ons het gereeld vir vakansies en vir naweke weggegaan na natuurreservate en veral die wildtuin toe. En op die plot, jy weet, dit was kaalvoet kinderdae en ons het baie diere gehad op die plot. So ek sou eerder as wat ek wou huiswerk doen of musiek oefen of so iets, sou ek buite tyd spandeer het met al die diere. Eerder as wat ek sou pop speel soos 'n gewone meisie. Daarmee saam het jy ook 'n groot liefde vir kuns gehad. Ja, so my ouers is albei nogal kunsliefhebbendes, so hulle is kunsversamelaars. En my ma is ook 'n amateurkunstenaar, so sy het my liefde vir kuns al van kleins af gekoester. Ek wou altyd naaap, dit was een van my gunsteling dinge om te doen. Was dit vir jou nogal 'n moeilike besluit tussen wetenskap en kuns toe jy 'n studierigting moes kies? Ja, ek wou aanvanklik beide grade gaan swat het. Ek het gedink, laat ek 'n BSc graad doen, eerste sodat ek al die wiskunde uit die pad uit kan kry. Ja. En dan as my geheue van die wiskunde vervaag, dan kan ek kuns gaan swat na my wetenskapgraad. Ja. Maar akademia het my ingelok en ek het verder gegaan met die wetenskap. Na graad het jy toe iets heeltemal anders gaan studeer. Ja, so ek het eintlik 2 meesters. Ja. My eerste meesters was in plantkunde, weer eens hier by Universiteit Stellenbosch. Na dit het ek gewonder of ek wel in akademia wil ingaan. Ek wou kyk of ek iets kon kry waar kuns en wetenskap oorvleuel. Ja. En toe kom ek af op die rigting van wetenskapskommunikasie. En ek wou nog altyd in Engeland gaan studeer het. So toe ek sien daar's hierdie fantastiese kursus by Imperial College in Londen, toe skryf ek in vir dit. Dis nie maklik om daar in te kom nie, nee. Dis 'n baie goeie universiteit. Ja, so Imperial College is een van die top 10 universiteite in die wêreld. Yes. Ek is baie bevoorreg dat ek daar kon gaan studeer het. Oh, wow. Wat op die aarde is wetenskapskommunikasie? Die rigting waar mens wetenskaplike konsepte of wetenskaplike navorsing aan die publiek kommunikeer. Wow, so dit gaan nou oor dat jy leer hoe om wetenskap vir mense soos ek verstaanbaar te maak. Ja, absoluut. En in watter stadium het jy te doen gekry of blootstelling gekry aan skanderingsfotografie? Dit was 2020, ons was almal op ons fone gewees in die lockdown. En ek het net op sosiale media gesien, daar's hierdie fantastiese foto's van plante veral, wat met 'n pikswart agtergrond is. En dit lyk asof die plante so half net dryf in die niks. En toe ek nou gaan oplees, hoe kry mense hierdie swart agtergronde, toe besef ek, dit is met 'n scanner gedoen. Maar dit is eintlik net jou copy printer scanner wat jy by die huis het. En ons het 'n potjie papawers in die kombuis gehad en ek het gedink, okay, ek skepties dat hierdie gaan werk, maar kom ons kyk hoe lyk dit. Ek het 'n paar blomme gevat, het net op die scanner neergegooi en toe van toe af toe ek van, "Sjoe, dis fantasties." Skanderingsfotografie het elemente van 'n mikroskoop sowel as van 'n botaniese kunswerk. En omdat die skandering so hoë resolusie het, is die detail duidelik sigbaar en indrukwekkend.
So wat maak skanderingsfotografie so 'n ideale manier om wetenskapsinligting te kommunikeer? Wat dit anders maak van fotografie is dat jy die plante op die scanner self rangskik. Ja. En ek noem party van my scans Frankenstein scans, want ek kan letterlik 'n plant uitmekaar uithaal en wetenskaplik akkuraat sover as wat ek kan, Ja. dit herrangskik sodat dit perfek lyk op die scan. Ja. Byvoorbeeld vir my Oxalis post wat ek in April gedoen het, dit het my weke gevat, want elke dag ek het basies 'n gradiënt van kleure probeer skep. Okay. En elke dag moes ek gegaan het en ek moes gaan blomme soek het van verskillende groottes en verskillende kleure en die Oxalis blomme is vreeslik ingewikkeld want hulle maak gewoonlik toe voordat ek kan klaar maak met my scan. En net die rangskikking kan my tot 6 ure vat. Goeie genade, is jy 'n perfeksionis? O ja, Dit klink vir my so. absoluut. Maar dis natuurlik nou waar jou kunsinnigheid ook inkom, né? Die liefde vir kuns en die komposisie en die kleure en as ek so luister na hoe jy praat. Dis soos om te skilder met beelde. Dit is absoluut. Die jaarlikse kunsuitstalling in die Universiteit se Botaniese Tuin sluitwerke van 34 van die voorste botaniese kunstenaars en fotograwe in. Celeste fokus op 'n skaars lenteblom in een van ons kleinste Oxalis spesies vir die uitstalling. Die punt van hierdie uitstalling is dat ons nie net ou meesters in botaniese kuns uitstal nie, maar ons moedig ook studente en opkomende kunstenaars aan om botaniese kuns aan die lewe te hou. Dis die mooiste goed. Is daar enige van die kunstenaars wat jy graag sou wil uitlig? So ons het heelwat van die ou meesters, ek noem hulle sommer ou meesters, maar van ons bekroonde kunstenaars wat hierso uitstal, soos Jenny Hyde Johnson, Wendy Burchell en Vicky Thomas, en dan het ons ook kunstenaars soos ek wat nie regtig veel van 'n naam het nie, maar wat die geleentheid het om hierso te kan uitstal. Besig is om naam te bou. Ja. Annerie Senekal is tans die waarnemende kurator van Universiteit Stellenbosch se Botaniese Tuin. Dit is die oudste akademiese tuin in Suid-Afrika en is reeds in 1902 gestig as hulpbron vir studente se praktiese sessies. Annerie, julle tuin is pragtig. Wat gebeur alles hier? So, dis 'n klein botaniese tuin, maar ons doen redelik baie en ons fokusareas is bewaring van inheemse plante en dan opvoeding en navorsing. Hoekom dink jy is die samewerking tussen kuns en wetenskap so goed? Daar's 'n hele paar redes, maar ek dink dat wetenskap baie keer vir mense moeilik is om te access. So kuns help baie met dit. En een groot ding wat belangrik is vir ons is dat die kunswerke die plante kan uitbeeld soos wat hulle op hulle mooiste is. En dan kan mense hulle sien die hele jaar lank en dit is nie iets wat mens met lewendige plante kan doen nie, want hulle gaan deur hulle siklusse. So dit help nogals vir mense om te sien wat die natuur het om te bied die hele jaar lank. My visie en my doel is dat ek mense kan laat verlief raak op individuele spesies soos die. Almal weet hoe lyk 'n protea, almal weet hoe lyk 'n strelitzia. Hulle voel, dis 'n mooi blom. Maar wat ek wil sê is die blomme wat ons gewoonlik miskyk in die veld is net so mooi en het net soveel waarde om tyd mee te spandeer. Ja. En miskien as mense kan liefraak op die individuele spesies, as mens genoeg van daai mense kan kry, dan kan 'n mens op die einde die geheel van die ekosisteem ook bewaar. Dit is vir my 'n belangrike storie om te vertel. Suid-Afrika het beslis voor in die ry gestaan toe plantdiversiteit uitgedeel is. Maar saam met die rykdom van flora kom die verantwoordelikheid om daarna om te sien. Celeste, mag jou liefde vir plante so saad in die wind ver en wyd versprei.